In 1977 het Ruth Henderson die burger gehaal toe sy by die skool afgelaai is vir haar eerste skooldag. Van dese week was sy terug by die skool, maar die bordjies is die keer verhang. Dit was Ruth Emsley, soos sy vandag bekend is, se beurt om haar eie dogter Gemma Emsley te groet. Is jy opgewonde vandag? Wat gaan julle doen, weet jy al of nog nie? Oom, sy wil net huiswerk hê. Is dit? Ja. Kan jy die dag onthou toe jou ouma Groetjie jou skool toe gebring Ja, het? ek kan. Ek onthou nogal die rokkie en ek onthou die tas. Dit is een van haar oudtydse bruin tasse. So ek onthou dit. En ek onthou ek het haar hand vasgehou. En sy het redelik stadig gestap, as ek reg onthou. Het dit sy iets vir jou gesê? Is daar ietsie wat jy kan onthou? Oh, weet jy, dit is so lank gelede. Wel, ek sal nou nie dit weggee nie, maar dit is 'n rukkie terug, so ek kan nie lekker onthou wat sy gesê het. Maar jy onthou haar Voorspoed, ja, ek onthou haar dat sy daar was. En ek onthou haar grys haartjies baie goed. Hou jy van jou rokkie? Ons het vanoggend gou die En die skoene? Ja, Ons al 6 uur, 6 uur moes ons al aangetrek het. Hoe die rokkie gelyk as jy nou kan onthou? Ek onthou was hy geruit. Dit was 'n geruite rokkie. Ek kan nie onthou of dit blou en wit of swart en wit was nie. Of groen en wit nie. En dit was vir jou lekker om dit aan te hê. Ja, en aan te trek en die skoene wat nuut was en die tas. Ja, dit was heerlik. Dis toe tyd om te groet en Ma Ruth moes Gemma alleen by die skool los. Nou dat Gemma in is, hoe voel jy nou? Nee, ek voel heel rustig. En dink jy dis dieselfde as jou ouma Grootjie dalk gevoel het of jou ma al daai jare terug? Ek dink so, ja. Ek dink dit is so 'n normale proses dat jy moet skool toe gaan, dat ek meen, ek is nie emosioneel daaroor nie, want ek dink sy is in veilige hande.